Hoe voel je daaroor om 'n verskil in kinderslewens te maak? Jy het my verloor. Daar's 'n inligtingsessie by die skool vanaand vir matrieks. Ek wil hê hulle moet weet daar's ander opsies daar buite. Nou, ek sal dit met liefde doen, maar is jy seker ek is die regte persoon? Jy het genoeg tyd gehad wat jy besluit. Ek hoor dit om te lieg. Maar nie om geheim te hou nie, maar dis 'n major issue. I've got the majority share and I say he stays. There's nothing you can do about it. Dis waar jy 'n fout maak. Moet nooit 'n geveg begin met iemand wat van al jou garantes in jou kas weet nie. Ek kan jou hele loopbaan sink. Jy weet dit. And you say you want to take that direction.